Goeienaand vriende, is goed om julle te sien. Het julle water? In 2011 hou ek Pinkster in Bloemfontein by Palliser gemeente en die dinsdag aand van die reeks toe blaas daar 'n transformer daar ergens. Met die gevolg is daar is toe nie krag nie en hulle stel toe die diens af. Dis nou voor ons almal gerad was vir beurtkrag. En die volgende dag toe stuur die kerkkantoor nadat die transformer geherstel het 'n WhatsApp uit wat net sê daar's krag by die kerk. Ek loop nou nog mense raak, wat vir my sê daai reeks oor krag by die kerk was vir hulle so wonderlik geweest. Ek het nooit die woord geuiter nie, die reeks het nie daaroor gegaan nie. Selfs skoolvriendinne soos Helene Ellis het op haar Facebook geplaas, daar's krag by die kerk. So ek sê nou maar vir julle, daar is ook lewende water by die kerk, né? As jy wil reg wees om die Pinkster te onthou. Vriende, ons het 'n reeks handgemaak vir 'n tyd soos die gedagtegang is dat elkeen van ons uniek voorberei is om die roeping wat God vir ons gegee het, waar ons is uit te leef, die handgemaakte gedagte. En ons het 'n paar dinge nou af mekaar gesê, so kom ek vat julle vinnig deur die eerste 2. Ons het begin Handelinge 4, daar waar die leiers in Jerusalem begin agterkom dat daar's mense wat getuig oor Jesus en hulle kom amper tot die skok besef dat dit eintlik maar gewone mense is, in Grieks idiotes, ongeleerde, ongeskoolde mense is, wat die koninkryk verkondig, wat saam met Jesus is. En dis nog die verhaal van die kerk van die begin tot nou toe, doodgewone mense wat buitengewone goed doen. En hoe doen ons buitengewone goed? Ons kyk na Eksodus 31, die eerste vermelding van die Gees van God, wat iemand toerus vir 'n taak, en dan is dit nie vir take wat ons gewoonlik oordink as geestelike take nie. Dis nie profesie of suits nie, dis doodgewoon om met vaardigheid en insig ons werk te kan verrig tot eer van die Here. Basaleel word geroep om 'n tabernakel te bou waarin God kan tuiskom. Ons word geroep om in hierdie wêreld die wêreld so te omvorm dat die koninkryk van God sal reflekteer. So gewone mense toegerus deur die Gees, handgemaak. En toe is gister staan by 'n belangrike ding om te verstaan, dat hoe vind jy jou plek as 'n handgemaakte item in God se koninkryk? Jy besef jy is eintlik deel van God se verhaal. God se verhaal wat vertel word deur die Bybel, wat begin met die skepping, wat alles goed is, die tweede bedryf van hierdie verhaal, waar die sondeval kom, dinge die mekaar loop, God se nuwe begin, die derde bedryf, die begin met Israel, met Abraham, dan die vierde bedryf, die dramatiese wending met Jesus, wat eindig met sy dood en opstanding, dan die tyd van nou, die kerk, wat nog nie vir ons opgeteken is nie, ons leef hierdie verhaal tans, en dan ons die vooruitsig van die sesde bedryf, die volleinding van alles. Die belangrike ding is dat ons leef in lyn met die storiegang van die verhaal, ons herhaal nie vorige bedrywe nie. Ek herhaal maar net weer, en ek sien daar is 'n suggestie deur die kerkraad, ons gaan nie weer die offerkultus instel nie, want ons leef nie die derde bedryf nie. Al die huisdiere is veilig, ons is in die tyd na die dood en opstanding van Jesus, die finale offer, en dis 'n baie belangrike ding as ons sê ons wil getrou wees aan die Bybel die verhaal van God vertel, dat ons verstaan, ons is nie geroep om vorige bedrywe weer op te voer nie. Ons moet hierdie verhaal baie goed ken, ons moet onsself ingrawe in die Bybel, maar ons is nie die derde of die vierde bedryf nie. Ons is nog nie by die volleinding nie, ons is nog nie weer terug in die woestyn in die derde bedryf nie, ons is ook nie terug in die tuin in die eerste bedryf nie, ons is hier in Pretoria in die vyfde bedryf handgemaak om in hierdie verhaal te leef. So om in hierdie verhaal te leef, moet jy weet, wat het hierdie bedryf afgeskop, wat maak hierdie bedryf anderste, en waarheen gaan hierdie bedryf, en dis waar ons gaan praat vanaand oor ons hoop, wat ons geanker is in die hoop, so ons gaan praat oor die opstanding van Christus, en ons eie opstanding en wat dit beteken. So met die vooruitsig kom ons stil voor die Here. Lewende Here, ons kom in die teenwoordigheid in, om Here te ontdek wie ons is, waarvoor ons gemaak is, en wat ons taak in hierdie wêreld is. Here, dis vir ons goed om te weet, dat elkeen van ons deur U aangeraak is, deur U Gees gevorm is. Here, dat nie een van ons 'n namaaksel is nie, dat nie een van ons Here misplaas is nie, maar dat ons deel is Here van U verhaal. En daarom bid ons Here dat ons geloofsoë sal oopgaan, dat ons sal weet Here, hoe groot is die hoop wat ons beliggaam in hierdie wêreld. Hoe groot is die hoop waarin ons geanker is, en wat sin in ons lewens gee.
En daarom bid ons Here dat U ook vanaand met elkeen van ons sal praat. Dan net ook 'n terugwys na die vorige 2 aande, ons gaan vanaand ook dit doen. Julle sal onthou dat ek daar's 'n deurlopende tema so gesê het, daar's 'n deurlopende struktuur en by elke geleentheid gee ek vir jou iets om te onthou. En sal dalk nie dit alles so onthou nie, maar die gedagte dat ons almal handgemaak is vir 'n baie spesifieke plek. As jy ooit weer iemand op die TV sien wat daaronder sit en tolk, né, dan dink jy Natalia Dimitri en jy dink selfs gewone mense, né, kan 'n verskil maak. As jy weer 'n item in die winkel koop met 'n label op, né, dan dink jy daaraan dat Christen het gesê die prys moet op die item wees. Ons hoef nie te onderhandel wat dit ding kos nie. En vanaand gaan ons Cadbury chocolates betrek, so daar is goeie vooruitsigte. Vriende, ons lees saam uit 1 Korintiërs 15 uit. 1 Korintiërs 15 is 'n baie interessante gedeelte. Dit is amper aan die einde van die Korinteërbrief. En in die gedeelte, dis 'n baie lang gedeelte, so ons gaan nie al die verse lees nie. Lees dit asseblief by die huis. Begin dit by 'n gedeelte waar Paulus eintlik praat oor 'n bepaalde belydenis. Jy kry ook amper die gevoel dis geformuleer alreeds, amper soos 'n kort belydenis wat hy ontvang het. Met ander woorde, dis die uitdrukking van die Christen geloof wat gesirkuleer het voordat Paulus as 'n apostel begin werk het. En dan het hy dit vir hulle oorgegee, hulle wat die Korinteërs is. En die gedeeltes wat ons gaan saam lees, fokus baie sterk op die opstanding van Jesus, maar ook ons opstanding. En jy sal sien hier en daar het ek woorde so of 'n ander kleur gemaak wat jy 'n bietjie van 'n voorsmaak gee van wat is hierdie liggaam wat vir ons voorberei word. Ons lees saam van vers 3. Want die wese wat ek ontvang het en ook aan julle oorgelewer het, is Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte. So let jy op wat doen Paulus. Hy sê hy het ontvang, dis nie sy geloof nie. En waar pas dit in? Dit pas in die skrifte in, soos gisteraand met Lukas 24 en hierdie groot verhaal wat die Bybel vir ons vertel. So die opstanding van Christus volgens die skrifte, dit pas in God se groot verhaal in. Hy is begrawe en op die 3de dag opgewek volgens die skrifte. En het aan Sefas verskyn en toe aan die 12. En dan spring ons vooruit na vers 35 waar hy nie net praat oor die opstanding van Jesus nie, maar ook oor die opstanding van almal. Iemand slegs kan vra, hoe word die dooies opgewek? En met watter soort liggaam verskyn hulle? Daar is ook hemelliggame en aardse liggame, maar die glans van die hemelliggame is anderste as die van die aardse liggame. Hulle is dieselfde maar verskillend. Die glans van die son is anders as die glans van die maan en anders as die glans van die sterre. Een ster verskil immers van 'n ander in glans. Soos dat ook wees met die opstanding van die dooies. Wat gesaai word in verganklikheid, word opgewek in onsterflikheid. So die saad gaan dood, maar dan kom 'n plantjie op. Dit is dieselfde saad wat ontkiem, maar is ook anders. Dit is beter, dit is groter. Wat gesaai word in oneer, word opgewek in heerlikheid. Wat gesaai word in swakheid, word opgewek in krag. Wat gesaai word is 'n natuurlike menslike liggaam, wat opgewek word is 'n geestelike liggaam. As daar 'n natuurlike menslike liggaam is daar ook 'n geestelike liggaam. Net vinnig oor die geestelike liggaam is 'n moeilike konsep om te vertaal. In Grieks pneumatikos kom van die woord pneuma af, die Engelse woord pneumatics vir 'n lig. Dit kan na net wind of lugdruk verwys, of dit kan na die gees van God verwys. En ons maak baie keer die aanname dat die liggaam hierso het 'n materiële fisiese tasbare liggaam en dan het jy 'n liggaam soos lig, dat dit soos 'n spook is, nie tasbaar is nie. Dis waarskynlik 'n verkeerde verstaan. Dis eerder 'n liggaam wat geanimeer word, wat beliggaam word deur die gees van God. Met ander woorde, 'n geestelike liggaam met 'n hoofletter G, nie met 'n klein letter G nie. Dis nie 'n spookliggaam nie. Dis 'n liggaam wat deur die gees van God lewend gemaak is. Dis wat ek bedoel, broers, dat mense van vlees en bloed nie die koninkryk van God kan beerwe nie. En die verganklike beerwe nie die onverganklike nie. Kyk, ek vertel vir julle 'n misterie. Nie almal van ons sal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. By die laaste pasyn, binne 'n oomblik, 'n oogwink. 'n Pasyn sal weer klink en die dooies sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Want hierdie verganklike liggaam moet met die onverganklike bekleed word en hierdie sterflike liggaam met die onsterflikheid. En wanneer hierdie verganklikheid met onverganklikheid en hierdie sterflikheid met onsterflikheid bekleed word, sal die woord wat geskryf staan vervul word, die dood is verslind in oorwinning. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Ons fokusteks
By die laaste persent, dis die aanbreek van die 6de bedryf, binne oomblik, 'n oogwink, 'n persent sal weer klink, die dooie sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Tot sover ons skriflesing. So vir die groot vraag as mens nou in die storie van God leef, is om vir jouself te vra, maar watter verskil maak die storie van God, om te weet dat God alles goed geskaap het en alles nuut sal maak aan ons alledaagse lewens. En dit is nogal baie keer 'n vraag as jy vir mense vra, maar watter verskil maak dit aan jou om dit te weet? Dat jy agterkom dat baie gelowiges werk met 'n baie verskraalde hoop. Hulle hoop nie op iets, maar hulle hoop nie op baie nie. En die iets wat hulle ophoop is dat uiteindelik wanneer die dood kom, hulle siel by God sal wees. Dat hulle siel in 'n sekere sin onsterflik sal wees. Dat die liggaam tot niet sal gaan, alles sal tot niet gaan, maar hulle siel sal by God wees. En die mens moet mooi hieroor dink, want dit sou beteken dat God sy seun gegee het, hom gegee het as 'n offer, dat hy gesterf het en opgestaan het, en al wat God kon red, van alles wat hy geskaap het, alles wat hy gesê het dat dit goed is enkele mense se siele, nie is hulle liggame nie, net hulle siele. Dis 'n geweldige verskraling van wat aanvanklik geskape was. Dis dan 'n vraag, is dit regtig 'n oorwinning? En ek dink vir baie van ons is dit so, dat ons half gemaklik met die gedagte is, want ons dink in ons agterkop is eintlik alles wat tasbaar is eintlik minder waardig aan dit wat geestelik is. Ek wil net my siel by God uitkom. Maar dit is nie die hoop wat vir ons bevestig word deur die opstanding van Christus en verkondiging van Paulus nie. Die hoop van Christus is dat God die wêreld sal nuut maak. Hemel en aarde sal nuut wees. Dat God nie net ons siele sal nuut maak nie, maar dat hy ons hele beliggaamde, liggaamlike bestaan sal nuut maak. En die demonstrasiemodel hiervan is die opstanding van Christus. Paulus begin hierby in 1 Korintiërs 5 om te sê, dat as wat ek vir julle verkondig, as Jesus nie opgestaan het nie, en as gelowiges nie opstaan nie, dan is eintlik alles anders nonsens. Trouwens, hy sê op 'n vers 33, as die dooies nie opgewek word nie, dan is die beste lewensstrategie wat jy kan uitoefen om te eet en te drink en net pret te hê, want môre sterf jy. As dan nie, as hierdie die laaste bedryf is van alles, dan is jy eintlik 'n gek om te leef volgens God se wil, want eintlik moet jy maar so roekeloos en so wild leef, want daar's geen straf nie, daar's geen oordeel nie, daar's geen hemel nie, daar's geen hel nie, jy kan maar net gaan daarvoor. En daarom is hierdie hoop wat Christene het oor die opstanding van Jesus so 'n geweldige ding. Maar vind ek, kom ons is nou eerlik, die geloof in die opstanding van Jesus is nie 'n maklike ding nie. Ek wil eers 'n bietjie daaroor vanaand 'n bietjie praat. Daar's 'n Britse teoloog by Cambridge, Marcus Bockmeel, wat skryf vir die opstanding van Jesus, en dan sê hy wat die opstanding van Jesus vir ons as mense so moeilik maak om te verstaan is dat dit 'n omgekeerde beeld is, 'n omgekeerde model is. Hy sê self dit is 'n omgekeerde metafoor. So wat bedoel hy daardeur? Kyk, wanneer jy jouself nou vasloop en jy kan 'n ding nie met gewone woorde mee beskryf nie, dan begin jy beeldryke taal gebruik. Jy weet, as jy nou, jy weet, jou vrou mense moet beskryf, dan sê jy vir hulle, weet, soos 'n narkie. Jy weet, en dan kry mense so 'n idee van jou vrou se persoonlikheid. As daar 'n nuwe ou by die span aansluit en jy sê vir hom, die ou is 'n giraffe, dan weet jy die ou gaan slot speel, hy gaan nie hakker speel nie. So gewoonlik gebruik jy met 'n beeld iets wat aan mense bekend is, hulle ken dieresoorte, om iets wat onbekend is, hulle ken nie die ou wat kom nie, iets van daai persoon te vertel. Ons is gewoon, jy gebruik 'n beeld of 'n model om 'n onbekende ding te verduidelik met 'n bekende ding. Julle is nog met my. Frik het gesê, julle is almal hoërgraad op skool gehad, so ek hoef nie terug te hou nie. Dis reg. 'n Omgekeerde beeld is wanneer jy 'n onbekende ding gebruik om mense te laat nie dink oor dit wat vir hulle bekend is. Jy gebruik 'n onbekende ding om mense te laat nie dink oor dit wat vir hulle bekend is. So, kom ons verbeel vir 'n oomblik, jy het ergens in 'n afgeleë dorpie groot geword, middel van ergens, Ermelo, waar ook al, en jy het nog nooit 'n kar gesien nie. Maar jou oom kom kuier en hy het vir jou 'n modelletjie saamgebring,
van die groot stad, en hy sê vir julle, nou is die mense weet, dis hoe 'n kar is, jy moet nou na hierdie karretjie kyk, en nou gee julle die karretjie aan vir mekaar, en nou begin julle as kinders fantaseer, hoe is die karretjie, en julle sê, weet dit moet 'n regte kar, want jy verstaan, hy moet groter wees, moet nou enorme dik deure hê, ja, want hierdie cast iron goed het, of daai cast goed het, moet seker dik deure, hy moet enorme wiele hê, en hy beweeg vorentoe, daar kom so groot hand uit die hemel, en skuif hom rond en sê, vroom, vroom, né? Jy gebruik die modelletjie, om te dink oor die regte kar. En dit hou jou so, hou jou belangstelling. En dan op 'n dag, ry daar 'n regte kar in jou dorpie in, 'n regte Porsche. Dan het jy 'n keuse, of jy moet sê, die modelletjie was gebrekkig, en jy moet die modelletjie verander, of jy moet sê, daai ding kan nie wees nie, hy moet lyk soos die modelletjie. Jy kan of die kar aanpas om by die modelletjie te pas, of jy moet die modelletjie aanpas om by die kar te pas. Hoekom is dit belangrik om te verstaan? In die wêreld wat ons leef ons nie in die wêreld soos bedoel deur God nie. Ons leef nie in die wêreld wat volkome een op een gelyk is aan God se wil nie. In ons wêreld is die dood 'n werklikheid en die opstanding uit die dood onmoontlik. In God se herstelde wêreld is die lewe die enigste moontlikheid en dood en sonde onmoontlik. In die wêreld bedoel deur God is daar nie dood of sonde nie. Dis die regte kar. Die wêreld wat ons in leef is die modelletjie waar dood en sonde en verganklikheid werklikhede is en die opstanding nie sin maak. Alles wat ons ontwikkel het, selfs die mees gesofistikeerde wetenskap wat ons het, is ontwikkel om die bedrywe 1 tot 5 te beskryf. Om die wêreld te beskryf waarin ons leef. Dis nie ontwikkel om die wêreld te beskryf wat deur God bedoel is om te wees nie. Daarom in ons wêreld, as jy al die wetenskaplike toetse doen, ons weet, as jy enige van julle vanaand vat en ons klap hom oor die kop met 'n harde voorwerp en die ou lê daar, hy is dood, hy gaan dood bly die hele Pinkster. Dis ons werklikheid. En ons werklikheid is die dood en die sonde werklikhede. Ons hoef dit nie te probeer nie, né? Ons weet dis hoe dit is. In ons wêreld, in die wêreld wat nie volgens God se wil is nie, wat die modelletjie wêreld is dood en sonde werklikhede en opstanding uit die dood onmoontlik. Met die opstanding van Jesus uit die dood, doen Jesus die onmoontlike ding. Hy staan in die dood op. Dis onmoontlik in die 4de bedryf, is eintlik onmoontlik in die 5de bedryf nog, om vir mense te wys dat 'n skuif gekom in die bedrywe. Soos wanneer mense in die flieks is, né, net as die fliek geëindig het, dan sit ons daai ligte so half aan, om vir jy te sê, is nou tyd gaan, hulle wil skoonmaak, maar jy wag nog, weet om te sien wie die fliek gemaak, maar jy weet, dis nou verby, dis anders, iets is as 'n oorgang wat besig om aan te breek. Met die opstanding van Jesus, sê Paulus vir ons, het God as dit ware die ligte begin aansit, om vir ons te sê, die oorgang van die 4de en die 5de bedryf, berei ons voor vir die koms van die 6de bedryf. En in die 6de bedryf, is sonde en dood onmoontlik, ewige lewe is die enigste moontlikheid. Dis 'n gewellige ding om te bedink. Die Christelike geloof ontstaan by hierdie besef, dat die onmoontlike ding wat in die tuin van Eden sigbaar geraak het alles wat hulle bekend is, nuwe betekenisse gee. Weet, baie keer vra mense vir jou, as jy katekese gee, was Jesus 'n werklike mens gewees? Wel, in 'n sekere sin is hy die enigste werklike mens ooit gewees. Een wat volledig geheilig is deur God. Ons almal is modelletjies van 'n werklike mens, waarvan goed afgebreek is en goed skeef is en lelik gegom is. Jesus is die demonstrasiemodel van hoe die 6de bedryf gaan wees. En die vroue en die disippels en die eerste gelowiges van Christus, wanneer hulle die opgestaane Jesus ontmoet, besef net, hulle moet nou anders te kyk, soos wat die mense in die dorpie anders moet kyk na hulle modelletjie in hulle dorp, toe hulle 'n regte kar gesien het. Hulle moet anders dink oor alles. In die wêreld wat hulle in geleef het, was die Romeine die allermag gewees. Hulle die kruisiging en die doodmaak van mense gebruik om vir mense te sê, kyk wie's in beheer, ken jou plek, bly stil. Wel, hoe dink jy oor die Romeine as die ou wat hulle doodgemaak het terugkom? Jy dink nie oor die Romeine, jy dink nie oor die wêreld, en die vroeë Christelike kerk versprei reg oor die wêreld,
aangevuur deur 'n opstandingsgeloof. Dit verander alles wat hulle doen. So vriende, wanneer ons oorbeweeg van die 4de en die 5de bedryf, dan leef ons uit die opstanding van Christus uit. Ons leef uit hierdie wete uit, dat hy die demonstrasiemodel is van die wêreld wat kom, van die 6de bedryf. Dit verander alles wat ons doen. En hier kom ons nou by die tweede ene, wat hooggraad is. Christene glo in twee goed. Christene glo in lewe na die dood, en Christene glo in lewe na die dood. Ek gaan dit weer sê, Christene glo in lewe na die dood, en Christene glo in lewe na die dood. Dit maak ons uniek. Wat is lewe voor die dood? Dis die dood, dis die lewe wat ons nou ken. Dis die 5de bedryf. Dis waar ons nou is. Alle menslike lewe is liggaamlik. As jou liggaam ingee, dan is dit verby met jou. En ons is elke dag bewus daarvan, dat die ou liggaam nie meer is wat hy was nie. Wat hou ons liggaam aan die gang? Ons het geanimeer deur ons gees. En as jy hard in die kop geklap word, of 'n taxi tref jou, dan gee jy die gees, en jy is mors dood. En ons leef in 'n wêreld wat onderworpe is aan verganklikheid. Goed eet mekaar, goed besteel mekaar, goed brand af, jou water droog op. Ons lewe in 'n stikkende wêreld. Ons lewe voor die dood. Dan op 'n dag sterf ons. En dan glo ons, as jou ouers of iemand tot sterwe gekom het, dat hulle nou lewe na die dood ervaar. Dat die dood nie die laaste woord sê nie. Dat hulle wel van die verhoog af verdwyn. Hulle is nie meer deel van die 5de bedryf nie, hulle is van die verhoog af. Maar dat hulle nog steeds voortbestaan. Die Bybel praat op 'n baie interessante manier van hierdie lewe na die dood. Dat dit geestelik is, mens dink bijvoorbeeld aan Jesus aan die kruis, sy liggaam is in die graf, maar sy gees is by God. Tom Wright sê die Bybel beskryf hierdie toestand as 'n toestand dat jy in die paradys is. Die paradys is 'n Persiese leenwoord vir 'n ommuurde tuin, 'n veilige beskutte tuin wat van die woestynsand en die son beskerm word, waar jy veilig bewaar word. En in die tydperk wanneer jou gees by God veilig bewaar word, daar's ook ander beelde in die Bybel, dis die bloed van die martelare wat by die altaar van God self is die liggaam in 'n graf geëet, verbrand, gaan tot niet, maar jou siel bestaan voort. Dis baie belangrik om te verstaan dat daar is lewe na die dood. Iemand vra nou vir my, na aanleiding van die apostoliese geloofsbelijdenis, in ons gemeente is dit besig om vanjaar die geloofsbelijdenis van Nicea elke Sondag op te sê, en ons het 1700 jaar terug aanvaar, en daar's belangrike verskille tussen die apostoliese geloofsbelijdenis en die geloofsbelijdenis van Nicea. Die apostoliese geloofsbelijdenis is 'n latere toevoeging daarvan dat Jesus ter helle neergedaal het. Wat by mense die indruk gee dat hy letterlik hel toe is. Eerder as dit 'n beeld is om sy lyding mee te omskryf. En die persoon vra op met, maar waar was Jesus gewees tussen sy sterwe aan die kruis en sy opstanding? Want ek dink, hy sê vir ons waar hy was. In Lukas, wanneer hy sterf, gee hy sy gees aan sy Vader oor. Nie aan die hel nie. Wanneer die persoon langsom hang, die rower langsom die kruis hang, en sê, dink aan my, dan sê sy vir hom, vandag nog sal jy saam met my in die paradys wees. Nie in die hel nie, in die paradys. So die plek waar jy is, terwyl die 5de bedryf nog uitspeel, as jy tot sterwe kom, is jou liggaam bly in die 5de bedryf, en jou siel is by God, veilig bewaar by die paradys. Waar kom hierdie misverstand vandaan, waar ek dink dat Jesus hel toe is? Ek dink as 'n mislees van 1 Petrus 3:18 tot 19. Hier sê Petrus, immers ook Christus het eens en vir altyd vir ons sondes gelei. Hy die regverdige, ter wille van die onregverdiges, sodat hy julle na God kon bring. En let nou op die stappe. Hy is wel liggaamlik doodgemaak, die kruisiging, maar die gees is hy lewend gemaak, die opstanding. Die gees het ook gegaan en dit vir die geeste in die gevangenskap gaan aankondig. Maar dis stap 3. Dis waarskynlik deel van Jesus se verskynings tussen sy opstanding en sy hemelvaart. Hy het nie net in die disippels verskyn nie, maar in die geeste in die gevangenskap. Maar hy is nie soontoe tussen sy opstand, in sy dood en sy opstanding nie. Dit volg na sy opstanding. So, waar is jou gees met lewe na die dood? Jou gees is veilig by God, jou liggaam is by ons. Ons glo in lewe na die dood. Maar dan het ons 'n unieke geloof. Ons glo ook in lewe na die dood. Ons noem dit die opstanding van die vlees. Wanneer almal opstaan aan die einde van tyd,
Wanneer die pasuin blaas waarvan Paulus praat in 1 Korintiërs 15, wanneer die 6de bedryf aanbreek, wanneer ons nie meer geskei is as liggaam en gees nie, liggaam in die graf, gees by God nie, maar wanneer ons opstaan met 'n verheerlike liggaam. Verander, sê Paulus, vernuwe, sê Paulus, nie meer aangeraak deur verderf nie, en nou die belangrike ding, hierdie pneumatikos, hierdie geestelike liggaam wat ons het, is nie meer geanimeer, lewend gemaak deur jou gees nie, maar deur God se gees, die gees met die hoofletter. En daarom is dit onsterflik. Onsterflikheid is nie 'n eienskap van die gees nie, is 'n eienskap van God, wat hy ons toedeel, omdat hy in ons leef in hierdie tydperk. En in die tydperk word alles nuut gemaak. Hierdie is 'n baie belangrike ding om te verstaan. Ons as gelowiges glo nie net in lewe na die dood nie. As ons glo net in lewe na die dood, verskraal ons geloof geweldig. Die eerste ding wat ons doen is, as ons sê, ek glo net in lewe na die dood, in die sin van my siel is onsterflik, is dat ek eintlik sê, dat die probleem wat die dood van Jesus oplos, is nie die sondeval nie, maar is die skepping van die tasbare wêreld. Want as net my siel gered word, en alles wat God geskape het, val weg, skep dit die indruk dat die skepping eintlik die probleem is. Maar dit is eintlik die sonde wat die probleem is, nie die skepping nie. Daarom wanneer ons opstaan as in 'n verheerlikte liggaam, is dit om te sê dat God sy hele skepping sal nuut maak. Hemel en aarde sal een word, hemel en aarde sal nuut word, die tuin word 'n stad, die skepping word vervul. Dit val nie weg nie, dit word verheerlik. Daarom kan ons nie nou leef soos mense wat sê, alwaaraan God belangstel is my gees en my siel nie, en daarom is hierdie ryke wêreld wat hy geskaap het, die diere, die plante, die natuur, die menseverhoudinge, glad nie belangrik nie. Hulle kan alles wegval. Ek het eendag in Amerika agter 'n kar gery waar 'n ou 'n bumpersticker gehad het gesê het, drill baby drill, it's gonna burn anyway. Bedoel jy kan maar maak met hierdie wêreld en met hierdie verhoudings van hierdie wêreld, want dit is nie vir God belangrik nie. Dit gaan net wegval. Maar gaan lees maar byvoorbeeld die eerste hoofstuk of 2 van Kolossense brief. Christus het geskep om die hele skepping te versoen met God, nie net ons siel met God nie. Daarom het Christene 'n unieke geloof. Ons glo in lewe na die dood, as jy sterf is jou siel by God. Ons glo ook in lewe na die dood. Eendag sal jou siel en jou liggaam verenig word met die algemene opstanding in 'n verheerlikte liggaam in 'n verheerlikte wêreld. Dis die 6de bedryf. So as jy in 'n verhaal leef en jy beweeg van die 4de bedryf, die ligte is nou al aangesit, ons is besig om in te beweeg in 'n nuwe era, en jy weet hoe die 6de bedryf gaan wees, lewe na die dood, alles gaan nuut gemaak word, liggaam en gees gaan verenig word, dit gaan verheerlik word, daar gaan nie sonde wees nie, daar gaan nie verganklikheid wees nie, alles gaan wees volgens die wil van God. Wat doen jy in die 5de bedryf? Jy leef in daai rigting, in alles wat jy doen. Wanneer Jesus die wet saamvat, dan sê jy met die Here jou God lief jy met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en jou naaste as jouself. Ons is geskape om in hierdie verhaal van God om 'n bepaalde verhoudings te leef. Elkeen van ons is 'n bietjie van 'n oogtoets, leef in 'n verhouding met God. Ons leef in 'n verhouding met ons omgewing, ons leef in 'n verhouding met ander en 'n verhouding met onsself. En waarmee is jy vandag besig? Jy is handgemaak met die vaardighede, die kennis en die insig wat God vir jou gegee het, die ervarings wat jy gehad het, om 'n verskil te maak in een van hierdie verhoudings. So as iemand vir jou vra, wat doen jy, kan jy nou 'n paar goed sê, maar uiteindelik sal dit jou baie help om wat jy doen te plot op hierdie kaart. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Ek preek eendag in 'n gemeente, en ek gebruik ook self 'n soortgelyke illustrasie, en ek sê, jy weet, dit is so dat ons dink baie keer God stel dit in kerk belang, hou jy kategese, is jy ouderling of 'n diaken, maar eintlik wil God al ons werksaamhede is vir hom belangrik. En ek gebruik net op die ingewing van die oomblik 'n voorbeeld en sê, ek het 'n vriend wat 'n komkommerboer is. En blykbaar die dierding van komkommers is om daai koelketting ding te handhaaf, om te keer dat die temperatuur te veel fluktueer. So jy kan baie geld maak deur bietjie kavalier om te gaan met daai koue ketting, of jy kan moeite doen, en sorg die ding by Woolworths uitkom en nou is 'n goeie gehalte ding. En hoekom is dit belangrik om 'n goeie boer te wees, 'n goeie komkommerboer te wees?
Dit is om te keer dat mense siek word, dat mense nie goeie produkte kry nie. Dis vir God belangrik. Na die tyd kom daar 'n ou na my toe en sê, hy moet net vir my sê, in die ou trane in sy oë. Hy sê, jy weet, hy het Grieks 4 jaar gehad. Maar hy kon nie deurkom nie. En het gevoel hy het gemisluk in sy roeping. Hy het nou tonnels vol komkommers. Hy het vandag besef waar hy inpas. Want ergens gaan daai komkommer op iemand se tafel beland en voor hulle eet, gaan hulle die Here dankie sê wat hierdie ete vir hulle geskenk het, wat hierdie kos vir hulle voorberei het. Hy is die ou wat daai gebed waar maak. Hy pas in God se verhaal in. Ek het 'n haarkapper. Ek het nie baie hare nie, maar ek het 'n haarkapper. En nou praat ek met die ou en hy sê, jy weet, dit is eintlik 'n verskriklike bedryf. Hy verwyder oortollige groeisels. Hierna kleer hy dit, kammer hierdie kant toe, kammer daai kant toe, weet, van jy nog opsies. Maar hy sê, jy weet, as hy nou enig van sy mense moet sê, wat jy gedoen, dan sê wie hy het elke dag oortollige groeisels op mense se koppe gaan afsny. Jy weet, ek hoop nie van julle is haarkappers nie, maar nou praat ek met hom en sê ek vir hom, weet maar, onthou net daaroor, waarmee werk jy eintlik? As jy nou gaan kyk na daai verhouding wat elkeen met onsself het, vir baie van ons is ons probleem is dat ons nie kos het om te eet nie. Ons is redelik veilig in ons omgewing, so nou en dan wat ons van ons broodjies te herinner as die krag af as op die water min is, maar ons kan eintlik goed vir onsself sorg. Die angs waarmee ons as welvarende mense leef is selfbeeld. Ons kinders word verteer daardeur. Die gevoel is nie goed genoeg is nie. Ek was lank terug in Pretoria by 'n kollega se dogter se begrafnis waar sy 'n afskeidsbriefie geskryf het. Ek is nie mooi genoeg vir die liefde wat ek verlang nie. Ons word verteer daardeur. Van ons werk met mense se menswees, hulle selfbeeld, hulle eie essensie. En dis eintlik wat 'n haarkapper doen. Jy kom by 'n haarkapper en jy sê eintlik vir daai ou, doen jou beste. Ja, gaan groot. En dan kan hy persoon besluit, hulle kan jou uitbuit, hulle kan goed in jou verkoop wat nie gaan werk nie en wat nie vir jou is nie. Of hulle kan besef, hier is 'n geleentheid om iemand te ontmoet in hulle broosheid, in hulle weerloosheid en dit laat goed voel, dat dit mooi voel. Nee, dit laat beter voel. Omgekeerd kan ons vir mense wat ons hare knip sê, dis eintlik 'n baie belangrike ding. Ons selfbeeld, hoe ons van onsself voel, is belangrik. So toe ons nou afskuif Kaap toe moet ek 'n haarkapper kies en ek is nou maar lukkerak op die goed en ek loop daar deur Parow en ek sien daar's 'n beauty salon. Ek dink dit is die plek wat ek wil wees. Ek gaan toe in, so donker plek en daar's 'n vrou besig om 'n persoon se hare te knip en ek vra weet is hulle my hare kan knip en sy sê weet sy nog 'n afspraak maar haar pa kan my hare knip. Maar sy sê dit op 'n manier en sy kyk vir 'n manier wat ek kry self daai gevoel, né? As jy dit enige tyd weet, en hier agter my staan 'n oom met 'n stoel op om te opstaan te besef ek hy het nie sy hele wy lank met 'n linkerhand hare geknip nie, hy het 'n broerte gehad. En hy kom met daai linkerhand skêr my kant toe. Nou kan ek besef, nou kan ek een ding doen, hè. Ek kan nou sê oom, jy's waardeloos. Ja, my hare is belangriker, weet en ek sit toe maar en nou weet sny my hare. Toe ek by die huis kom, sien 'n dogter my sien, sy sê jene pa, weet, waar het jou getref? Want ek het vas sê jy verstaan nie, ek was in die beauty salon gewees. Vriende, as ons verstaan dat ons diepste werk is nie om komkommers te kweek nie, of om hare te sny nie, of om sê maar karre reg te maak nie. As jy met karre werk, dan is jy die manier hoe 'n kind veilig by die huis gaan kom, wie die ouers gebid het dat die kind veilig by die huis kom. Jy volg. As ons raak sien dat ons in God se verhaal leef, van God se waardes met geld, waar ons op pad is uit 'n gebroke werklikheid na 'n herstelde werklikheid, na lewe na die dood toe, dan leef volgens ons die spelreëls van die koninkryk van God. Ons leef volgens die wil van ons koning, soos julle as gemeente al baie keer oor gepraat het. Dan sniffel jy geleenthede uit om die wêreld 'n mooier plek te maak, om van die wêreld 'n beauty salon te maak. En soms beteken dit dat jy die hare waai, né, letterlik om dit te doen. Maar as jy dit doen, gee dit vir jou meer betekenis. En hiervan kan ek getuig,
as dat iemand jou kuif haks gesny het. As jy regtig in ritme met God leef, is daar 'n betekenisvolle lewe daaraan verbonde wat geld nie kan koop nie. Ons staan elke keer stil by 'n geloofsheld en die persoon wat jy daar sien is George Cadbury, die ou van Dairy Milk, sjokolade. En die dorpie wat jy daar sien is Bougainville, dit is naby Birmingham. 'n Vriend van my het eendag na die plek toe geneem. En ek is nou nie 'n groot sjokoladekenner nie, my vrou is 'n absolute kenner. En daar het ek toe die storie van Cadbury sjokolade geleer ken. George Cadbury was 'n diep oortuigde gelowige gewees, hy en sy broer. En in daai tyd het die ouens daar by Birmingham vandag seker nog steeds so geweldig gedrink. En hulle wil toe 'n alternatief kry vir mense wat hulle self aan drank vergryp. En hulle het toe ontdek jy kan sjokolade oplos in melk. Hulle drink sjokolade, was hulle eerste uitvinding gewees. En hulle het toe met drinksjokolade 'n basiese fortuin gemaak. En toe het hulle van hulself gesê, wat maak hulle nou met die geld? En wat George Cadbury besluit het om te doen, is om die koninkryk van God konkreet te maak. Hy het Bougainville gekoop, die rivier wat loop is Bougainville, die liedjie kry ek Bougainville donker chocolates in die Cadbury reeks. En hy het 'n ideale plek gemaak. Hy was die eerste ou wat volwasse opleiding vir sy werkers gegee het. Jy kon weer matriek of goed doen as jy daar gewerk het. Hy was die eerste ou in Engeland wat vir mense aftreeannuïteite gegee het. Hy het vir hulle 'n behuising gegee. Daai is die huisies van gewone werkers wat amper soos 'n mock Tudor styl gehad, ander waardige huisies. Hy het die beste lone betaal in daai deel van Engeland. Hy was die eerste ouens wat vir hulle mediese gee en self tandheelkundige sorg. Dit selfs in Engeland vandag is die tande maar 'n probleem. Hy het dit vir hulle gegee. Hy het sportbane aangelê. Hy het elke oggend die Bybelstudie gelei tot sy dood in 1922. Hy het selfs geprotesteer teen die Anglo-Boereoorlog. Hy het gevoel dis 'n absolute onchristelike oorlog. Helaas het hy ook 'n drankwinkel verbied en ook 'n viswinkel. Hy het nie van vis gehou nie. Maar 'n persoon wat net gesê het, ek glo nie net in teorie nie. My geloof is nie net 'n geestelike ding nie. My geloof is nie net om my siel voor te berei om na God toe te gaan nie. My geloof is om hierdie wêreld nou reeds in lyn te bring met lewe na die dood. Wanneer die wêreld herstel is, wanneer sonde en verganklikheid wegval, om nou reeds te leef volgens die klanke en die ritmes van God se koninkryk. Ongelukkig is die Cadbury nou deur die familie verkoop, dis nou 'n klomp kapitaliste wat die ding besit, so jy kan nie meer die sending ondersteun deur sjokolade te koop nie. Maar dit is 'n voorbeeld van 'n persoon wat net gesê het, ek gaan nie leef volgens die reëls van die wêreld nie. En die impak van Cadbury, omdat so baie mense van wou werk, is dat die aangrensende nywerhede ook aanpassings moes maak. 'n Beleywende verskil gemaak in die middel van Engeland. So kom ons sluit af. In die 5de bedryf leef ons in die rigting van die 6de bedryf. Ons het met die oorgang na die 4de en die 5de, die opstandingsliggaam van Jesus gesien, hoe lyk die 6de bedryf, wanneer die liggaam van Jesus as die eerste teken van die hemel verheerlik, onaangetast deur sonde, verskyn by die disippels. Hulle het nog nooit so iets gesien. Die onbekende dat hulle nie dink oor die bekende. Hulle sien in Jesus waarna hulle op pad is. En dit begin 'n beweging wat die hele wêreld verander. Ons leef nou in so 'n tyd wat ons bewus is van die koms van God se koninkryk. En ons moet die ritme daarvan optel. Brian McLaren vertel die storie van hy was by die hawe van Sydney, het ook amper soos die Kaap so 'n hawetjie waar daar nou eetplekke en so is. En hy en sy vrou daar gesit en hulle het gesien daar so 'n plekkie wat musikante musiek maak. Hy's baie lief vir jazz. En daar's 'n paar jazzmusikante wat gekom het en hulle begin so soos hulle sê opwarm jam, wat ek al. En voor hom was daar 'n bejaarde egpaar met wat lyk soos 'n klein kind en hulle het baie gou agtergekom maar daar's iets fout met die klein kind. Die kind is steurend, hy is nie lekker nie. Hy's al 'n ergernis vir almal om hom. Jy kan sien mense trek hulle rug so af krom as hulle die kind sien. En so 'n irritasie met die kind, maar toe hulle begin speel die ouens die jazz, toe word die kind absoluut gefassineer deur die musiek en hy word vorentoe getrek. En hulle soos hulle begin speel en saam begin jam, begin die kind die musiek optel en hy dans op sy manier saam met die musiek. En van die musikante sien dit. En hulle spring van die verhoog af en omsingel die kind en dans saam met hom. En Brian McLaren sê vir sy vrou, kyk, daar's die koninkryk van God. Daar's die koninkryk van God.
Dis wat die kerk doen. Ons hoor nou al die musiek van die 6de bedryf en ons dans in die 5de. Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, dat ons deur U geroep is om te leef soos mense wat deel van U verhaal is. Here, te leef Here in 'n verhaal met 'n einde wat ons amper nie kan bedink nie. Want Here, ons kan nie bedink hoe lyk 'n verheerlikte liggaam nie. Ons kan nie bedink, Here, hoe lyk 'n wêreld wat nie deur sonde en smet en verganklikheid aangetast is nie. Maar Here, ons sien in U seun as 'n opstanding uit die dood die eerste sigbare konkrete teken daarvan. En Here, soos die mense van ouds word ons daardeur aangeraak. Kyk ons anders dan na ons wêreld. Hoor ons 'n ander musiek en leef ons daarvolgens. Here, mag alles wat ons doen, al die verhoudings waarin ons staan, nie net omskryf word deur ons wêreldse postitels nie, maar sal dit omskryf word deur mense wat fokus daarop om mense se verhouding met God, hulle self, die omgewing en ander te herstel. En Here, mag ons wanneer ons dit doen, die belewenis kry, Here, dat die musiek van die koninkryk nou reeds sigbaar en hoorbaar word in ons wêreld. Amen.